Nou ek gaan in die volgende paar dae bietjie vrae beantwoord wat mense vir my gestuur het en veral die interessante vrae wat mense nie graag wil aan dink nie. Nou die eerste een is, ek het 'n stelling gemaak en gesê, life is not happening to you, life is responding to you. En toe was die vraag na aanleiding daarvan is dat so Henny, jy sê ons is verantwoordelik vir wat in ons lewe gebeur. Nou ek weet baie mense wil dit nie regtig mooi hoor nie, maar ek gaan dit vir jou bietjie net so ietsie daarvan verduidelik. Onthou, alles in die lewe is energie wat 'n frekwensie uitstuur. Nou ek weet, ons het nie groot geword met hierdie teaching nie. Die kerk was bang as jy praat oor energie. Dis New Age en alle goed, maar dis die realiteit. Alles is energie. Nou jou denke ook, soos jy dink, so is jy. Jou denke is 'n sekere frekwensie, positief of negatief. En dis hoekom wat jy bedink, dis hoekom die sielkunde, die filosofie, teologie, alles sê, pas op vir jou denke. Pas op wat jy dink, want dit wat jy dink, dit sal jy ervaar. So wat is dit anders as ons create ons eie belewennisse? So jy stuur vir elke situasie wat jy 'n gedagte het, elke gedagte stuur jy 'n sekere frekwensie uit en dit hak aan dieselfde frekwensie en jy trek dit in jou belewenis, in jou lewe in. Nou ek weet daar's baie meer om daaroor te sê, maar net in 'n neutedop, ek en jy is verantwoordelik vir wat ons bedink. Ons is verantwoordelik vir die emosie wat ons het. Ongeag van die omstandighede wat ons nou tans in is of waardeur ons is, jy kies waar jy jou aandag fokus. Jy kies jou gesindheid. En hoe meer ons dit gaan besef, gaan ons duidelik weet, ons moet deel met negatiewe goed in die verlede. Ja, die positief moet ons versterk. Ons moet meer daarop fokus en dit meer krag gee. Maar as ons leer en weet hoe om met die negatiewe goed te deel en ons frekwensie te verander, dan kan ons ervarings begin te verander. Nou ek wil net dit sê, ek is die 17de Mei in Pretoria. Daai oggend gaan ons 'n fantastiese werkswinkel hê wat jy nie kan mis nie, waar ons hierdie goed in meer detail gaan verduidelik. As jy belangstel daarin, stuur vir my 'n WhatsApp of DM my persoonlik dat ek vir jou die inligting kan stuur. Jy kan dit nie mis nie.